Hallo weer en welkom hier bij ons Verdenkings. Ons is blij jy is hier so vandag. Ons kyk na geloof en geloof in actie. En ons kyk wat leer die skrif ons uit vandag uit Romeine 5 vers 1. Het sê, as mense wat dier God vrygespreek is, omdat hulle ons glo, het ons nou vrede met God op grond van wat Jesus Christus ons Here gedoen het. Nou, hier is my so mooi gedeelte, want het kom sê vir ons, as ons ware geloof het in Christus, kom spreek Jesus Christus ons vry en ons kan in vryheid dan lewe, maar meer is dit ook. Omdat ons in Jesus Christus glo en vrygespreek is, het ek en jy dan ook vrede met God. Jy sien, as ek en jy in sonde leef en ons lewe in verslawing en ons lewe volgens die wêreld, lewe ons gewoonlik nie in vrede met God nie. Inteendeel, ons is heeltyd in stryd met God, want jy voel jy kan nie na God toe kom nie, jy voel dalk God kwaad vir jou en dis presies wat sonde in die wêreld doen, dit maak hierdie gevoelens los en dit voel die hele tyd of jy veg teen God en in sy dinge en in sy woord en hier is die ding, wanneer ek jy ware geloof het en deur geloof lewe en in verhouding staan met Jesus Christus, het ek en jy ook vrede met God wat so ongelooflik is. Dat ek en jy met vrede met God kan staan en dat ons met hom kan saamlewe en elke dag gaan. En dalk is jy vandag hierso en jy luister en het voel of jy nie vrede met God het nie. En dalk is dit as gevolg van jou geloofslewe. Dalk voel dit, dalk is dit as gevolg van jy nie deur geloof lewe nie, maar dalk is dit omdat jy leef deur die wêreld en die wêreldse dinge. Wil jy nie vandag daai besluit maak om ware geloof te hê, sodat jy vrede met God kan hê? Want mense glo my, daar is niks beter in hierdie wêreld as om met vrede met God te hê, om in vrede te leef saam met God en in sy wil te leef en hom te volg en hom te ken. Daar is niks beter nie. Niks wat hierdie wêreld kan doen of sê, kan ooit dit aanbied wat God vir jou kan aanbied en wat God vir jou kan gee nie. Ek sal liever in vrede leef met God en dit doen met wat hy vir my en my lewe en die wêreld dalk prys gee is wat ek die wêreld wil hê in my lewe en dit alles regverdig in my lewe en in vyandskap leef met God. So die keuse lê natuurlik by my en jou. So wat gaan dit wees? Gaan jy deur geloof leef en in vrede leef met God of gaan jy die teenoorgestelde kies? Kom ons bid dit ook vandag saam. As jy daai keuse wil maak vandag en sê ek wil met vrede leef met God, kom ons bid dit nou ook saam en vra hom en kry daai geloof en vra hom vir daai geloof om dit te hê. Kom ons bid. Here, so baie dankie dat ons kan kom vandag weer eens kan bid en Here in geloof kan staan by U en Jesus, ek wil net bid en vra vandag vir elkeen wat luister. Here, dalk is hier party mense wat nie vrede het met U nie, wat daar onrustigheid in hulle hart en hulle gees is. Here, mag hulle vandag weer in geloof na U toe kom. Geloof kry, Here, en vrygespreek word, Here, deur Jesus. En as gevolg van Jesus met vrede met U leef. Here, dis soveel beter om met vrede met U te leef en in verhouding met U te leef as wat ons hele wêreld het, Here, maar ons lewe teenstryd met U. Here, maar ek bid, mag U ons help, mag U ons lei en help ons om hierdie geloof te kry. En Jesus, dankie natuurlik dat U ons vryspreek. Jesus, dankie dat U ons vrygespreek het deur die kruis en dankie vir U opoffering. In U naam bid ons dit alleen vandag. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het. Mag jy ook vandag deur geloof lewe en in vrede met God. Goed gaan.